Kan jy nou dink 'n mens raak opgewonde oor 'n asblik wat skoon gemaak is? Komplimente alweer 'n keer vir die ouens wat omsien na die belange van die 1919 brug en alles wat daarmee gepaard gaan. Ja, komplimente. Hier so hier en daar is daar nou weer gemors. Ons glo dat dit sal opgeruim word. Ek weet nie, die oorblyfsels van baniere ensovoorts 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 op hierdie 1919 brug van ons. Daar was nou heelwat berigte die laaste week van Saterdag af oor wat afgespeel het hier, en ek het die berigte gelees en soort van vir myself gesê, jy weet, laat die ding sy gang gaan, ek gaan nie daaroor veel te sê nie. Dit gaan nou oor die drie mense wat hulle lewe verloor het hierso. Daar in daai klipbank, daar in daai omgewing was daar 'n doopseremonie en drie persone het in die moeilikheid beland in die water waar hulle dan nou sekerlik gedoop is. Ek was nie by nie. En ja, teen gister is die laaste van die liggame dan nou gekry. Ek was nie by nie. Lees so in die Parys Gazette. Gaan lees daar, jy sal die hele storie daar kry soos wat dit ontvou het. So aan die naasbestaandes van daai mense alle meegevoel. Ons moet weet dat die ou val, en veral hier by die 1919 brug, as enig iemand wil die statistieke gaan naspeur, het moet beskikbaar wees. Hierdie is nie die eerste drie mense wat hier hulle lewe verloor nie. Daar's al baie mense wat hier verdrink het. Baie, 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 baie. En nie net verdrink het nie, ek glo daar was al 'n moord of twee ook hier. Ja, die polisie sal daai statistieke definitief beskikbaar stel, maar ek is nie die een om dit te doen nie. Ek gaan nie daaroor berig nie. Ek dink wat my betref is net, ek kan dit ophou, jy weet. Ek verstaan daar is planne in plek van, daar moet nou toestemmings gevra word voor seremonies ensovoorts ensovoorts, maar ek dink mense moet kennis neem. Hierdie is die natuur. Hierdie is die Vaalrivier. En hy gaan nie vir jou luister nie. Jy moet vir hom luister. Hy gaan nie by jou inpas nie, jy moet by hom inpas. As jy nie vaardig is in die water nie, moet dit nie waag nie, bly weg. Bly uit die Vaal uit. Bly uit die Vaal uit. Of ten minste waar hy so gevaarlik is. So kom ons hoop, regtig hoop, dat dit die laaste keer is wat ons hoor dat hier 'n tragedie was hier by die 1919 hangbrug. En weer eens, meegevoel aan almal wie se familie of vriende hulle lewe alreeds hier verloor het.